Hierdie insetsel word aan jou gebring deur Pharma Dynamics en Neolade. Goeiemôre en welkom terug in 'n nuwe jaar. En ek hoop hierdie jaar gaan vir jou een wees van gesonde eetes en 'n leefstyl wat jou gaan pas. Ek is besig om piesangs fyn te druk vir 'n heerlike piesangbrood wat uit Cooking from the Heart se een resepteboek kom en ek gaan vir julle mooi verduidelik wat die bestanddele daarin is om dit juis 'n bietjie 'n gesonder keuse te maak en vir vandag se ete is dit dan sommer ook 'n bron van stysel want jy gaan een of twee snytjies miskien daarvan inpak maar die feit dat daar piesang in is, heelwat minder suiker en eiers en ander bestanddele maak dit vullend genoeg sodat jy dit as deel van 'n kosblik kan gebruik. So terwyl ek hierdie piesangs verder fyn druk, gaan ek gou vertel wat is verder in hierdie resep. Jy gaan 'n mengsel van koekmeel en volkoringmeel gebruik en die volkoringmeel pas baie lekker saam met die tekstuur van die piesangs wat dan ook beteken dat daar heelwat meer vesel in die piesangbroodjie is as wanneer jy net wit koekmeel gebruik. Ek gaan sommer begin deur gou in 'n bietjie louwarm melk koeksoda op te los en terwyl dit oplos die res van die bestanddele bymekaar meng. En alhoewel daar suiker in die resep is, is dit heelwat minder as wat 'n mens gewoonlik sal gebruik en daarom gebruik ons 4 piesangs om juis daai lekker soet smaak te gee. Ek gaan ook 2 Neolade eiers gebruik en behalwe vir die feit dat eiers help om 'n gebakte mengsel te laat bind, is dit ook natuurlike manier om nog voedingswaarde by te voeg. So die 2 groot eiers gaan ek nou hier bysit en dit dan saam klits. En dan kry dit ook 'n lekker hoeveelheid vanieliegeursel by. En vanieliegeursel is 'n baie lekker element om 'n natuurlike soetsmaak aan 'n gebakte gereggie te gee of 'n pudding of 'n koek sonder dat jy noodwendig 'n klomp suiker daarbey nodig het. So as mens nou hierdie net mooi klits en jy maak seker die suiker los redelik goed op, dan het jy 'n baie lekker basis vir die piesangbrood. En dan gaan ek ook 'n klein bietjie sonneblomolie byvoeg, weereens nie te baie nie, omdat die piesang en die eier help om 'n baie lekker tekstuur aan die piesangbrood te gee. En dan gaan ek die melk hier byvoeg en dit is maar die beste om wanneer jy bak koeksoda op te los sodat jy seker maak daar lê nie klontjies in die meel wanneer jy dit alles wil deurmeng nie. En dan die droë mengsel is nou volkoringmeel en koekmeel met 'n klein bietjie bakpoeier want jy het nou reeds koeksoda. So ek gaan nou die piesang hier bysit en dit gou deurmeng. Die res van hierdie kosblik gaan bestaan uit 'n slaai wat jy gaan voorberei met bestanddele wat jy in elk geval in jou yskas het. So beide die piesangbrood en ook die tamatie drankie wat ek net nou gaan voorberei, kan jy al die vorige dag maak en dan die volgende dag dit nou net inpak in die kosblik. Die slaai is basies oorskiet hoender wat jy verder gaan aanvul met 'n bietjie groenboontjies en bietjie blou kaas want dit pas altyd baie lekker by iets soos 'n perske. En die perskes wat ek vandag gebruik is deel van 'n wonderlike reeks gemstone fruit vrugte, steenvrugte. Daar's perskes en nektariens in die reeks en hulle is pragtig binne-in en is heerlik soet en het regtig nog hulle amper 'n roserige smaak binne-in. As ek hulle net nou oop sien, sal ek vir julle wys hoe mooi hulle is. So hierdie mengsel gaan ons nou in 'n uitgevoerde broodpannetjie bak en hierdie resepte is alles op my webwerf beskikbaar by www.heleenmeyer.co.za. Goed, so hierdie mengsel kan jy nou in die broodpan skink. En dit gaan jy dan nou teen 180 grade bak tot die broodjie net gaar is en mooi goudbruin boop en onthou om altyd met 'n toetspen seker te maak dat hy wel gaar is. Die ander deel van hierdie kosblik is 'n baie verfrissende tamatie drankie wat ek gaan maak. En daarvoor gaan ek 'n blikkie van Rhodes gekapte tamaties gebruik. Dan het jy letterlik net 'n paar bestanddele nodig wat jy in 'n houer gooi en om dit 'n lekker gekonsentreerde smaak te gee, gaan ek ook van hulle tamatiepasta gebruik. Dis 'n baie effektiewe houertjie want wanneer jy hom oopgemaak het, alselfs al bly daar 'n bietjie oor, kan jy dit weer toemaak en in die yskas bewaar vir 'n volgende dag. Nou hierdie tyd van die jaar het 'n mens lus vir iets vars en koel en die kombinasie van tamatie, komkommer,
Seldery en so 'n bietjie kruisement en basiliekruid is absoluut heerlik. As ons net nou terugkom, gaan ek vir julle wys hoe vinnig en maklik is dit om hierdie mengsel voor te berei. Ek gaan vinnig vir julle wys hoe maklik dit is om hierdie tamatie drankie te maak. Net 'n wenk, kies 'n blikkie met 'n knippie wat dit maklik vir jou maak om dit oop te kry. En dan kan jy die hele blikkie gebruik. En gaar tamaties, soos wat in hierdie geval gebruik word, is baie bekend daarvoor dat hulle nogal 'n hoë antioksidant inhoud het. So dit is ook sommer 'n lekker gesonde element om te gebruik. En dan gaan ek so 'n lekker eetlepel tamatie pasta hier insit. Saam met die komkommer en seldery. En jy kan nou besluit hoe loperig of hoe dik jy hierdie mengsel wil hê. En 'n maklike manier om dit reg te kry is om sommer ysblokkies te gebruik. En dan is die kombinasie van kruisement, vars kruisement en vars basiliekruidblare heerlik saam met tamatie en komkommer en seldery. So jy gaan nou dit alles by mekaar sit en dan kan jy so klein bietjie peper insit. Moenie in die versoeking kom om dadelik sout in die mengsel te gooi nie. Gebruik liewer 'n skeet suurlemoensap. So ek gaan dit net gou-gou meng. So jy kan nou hierdie mengsel selfs 'n bietjie vullender maak deur 'n klein bietjie avokado of olyfolie of selfs 'n ryp avokado hiermee saam te meng. En as jy dan nou 'n glasie het met 'n paar ysblokkies, dan is dit sommer 'n lekker manier om 'n koue drankie by die werk te hê wat ook vullend en gesond is. En terloops, die mengsel vries baie goed. So dit is ook 'n lekker manier om sommer 'n groot hoeveelheid te maak en vir 'n volgende ete gereed te hê. En dan wil ek nou gou vir julle wys wat die res van die ete is. Die res van die ete is dan nou 'n skyfie piesangbrood en neute wat jy net so kan eet of kan gebruik vir die slaai. En dan vir die slaai het ek nou gepluiste gaar hoender met boontjies wat letterlik net kookwater oor gehad het in 'n bakkie gesit. Klein bietjie bloukaas is altyd lekker in 'n kombinasie hiermee, want as jy nou die perske sny en daarmee saam gebruik, maak dit 'n fantastiese ete. En jy kan dit so apart inpak dat die persoon by die werk dit self deurmeng. Ek gaan nou een van hierdie perskes sny vir die kosblik en jy kan hom net so 'n bietjie afwas, want party mense hou nogal nie van die harige wolletjies op die skil van die perske nie, en nektarien het natuurlik 'n gladde wang. So dan sny jy nou hierdie perske in wiggies en pak die hele perske in, want die soet smaak van die perske is heerlik saam met die res van die bestanddele in hierdie slaai. En onthou om 'n vurk in te pak, want die persoon gaan dit so wil eet. En dan kan jy dit net alles in 'n koelsakkie sit, want vir al hierdie tyd van die jaar moet 'n mens seker maak dat jou bestanddele lekker koel bly. Veral iets soos hierdie sap, hoe kouer hy is, hoe lekkerder is dit. Koop jou gesin eet lekker hierdie week. Ons gesels volgende week verder oor nog idees vir die leefstyl vir 2017. Hierdie insetsel is aan jou gebring deur Pharma Dynamics en Newlade.